Hallo julle, baie welkom by die 14e preek in ons brave kykreeks en om die lens te leef en vandag is die tema Johannes die doper, die mandorla lismaker. En wel, ek weet nie of jy Johannes die doper se story ken nie, maar hy is die man wat Jesus voor uitgegaan het, uiteindelik die pad vir hom gelyk gemaak en mense lus gemaak dat Jesus moes kom. En in sy verhaal wil vandag vir jou en vir my eintlik uitdaag, eintlik roep om ook te luister na Godse stem wat graag wil hê dat jy ook een van die mandorla lismakers moet wees. Want dis eintlik wat bedoel is met sy disippels, dis eintlik wat ons wat in die kerk leef en onsself Christene noem behoort te wees. Nou wat is 'n mandorla lismaker? Mandorla lismaker is iemand wat wie se lewe en wie se boodskap ander vir Christus na Christus toe aanlok. As jy net hier kyk, ek bedoel, dit is precies wat Johannes die Doper probeer doen het, hy het ook dieselfde boodskap as Jesus gehad, bekeer julle, verander julle denke, want die koninkryk van God het naby gekom, en die manier wat hy geleef het, en sy boodskap was aanloklik vir baie mense, ons sal net nou sê, baie mense te laat bekeer, en wou graag ook deel word van die lewe in die lens wat hy later van verduidelik het. En die Bybel skryf eintlik, is 'n baie ongelooflike mooi vers in Sagaria 8 vers 32, van die tyd wat Johannes die Doper in leef en ek en jy ook leef. Hy sê daar sal 'n tyd kom dat 10 mans uit die nasies, een Judeer, aan die klere gryp en sê, ons wil met jou saamgaan, want ons het gehoor, God is by julle. Die manier wat julle leef, die manier wat jy is, die woorde wat jy gebruik, wys vir my dat God by julle is. Dis 'n mandorla lismaker se taak. Paulus skryf dit eintlik ook, hy sê in 1 Korintiërs 14 vers 25, as ons dan die liefde volledig uitleef en die gawes gebruik, so hy sê, dan kom buitestanders en hulle begin die verborge dinge verstaan, wat die koninkryk van die hemel is. En dan val hy op sy knieë en hy aanbid God en hy getuig openlik, God is werklik hier by julle. En ek dink vandag is die vraag nogal vir ons in ons kerke, is dit wat mense beleef? Is ons gemeentes, en is jou gemeente waar jy is, 'n mandorla lismaker vir mense? En is jou lewe, waar jy van die lens getuig, is dit 'n mandorla lismaker? Nou, dit lyk vir my as ek die Bybel lees, dat daar twee eienskappe is wat mandorla lismakers moet hê. En ek is nie seker dat Johannes die Doper dit heeltemal gehad het nie. Alhoewel hy voorkom as die groot lismaker. Ek is ook nie seker of die disippels dit van die begin af gehad het nie. Ek is ook nie seker of ek en jy dit het nie. Daar moet hy hierdie twee verstaan. Die eerste ene is dat hierdie mandorla lismakers, hulle verstaan die vlammende, vreemde, virtuele aard van die lens van Jesus se mandorla koninkryk. Jesus het op 'n stadium vir Pilatus gesê, toe hy hom vra, maar is jy 'n koning? En waar is jou koninkryk? En dan sê hy, maar my koninkryk is nie van hier nie. Iets wat die disippels moeilik het om te verstaan, ek dink ons verstaan het vandag nog moeilik, dit is baie meer soos 'n kers. 'N kers is eintlik iets wat amper nie bestaan nie, dit is 'n vlammetjie, want ons sien nie waar, jy kan dit vashou, jy kan die put vashou, maar jy voel die vlammetjie, en as jy jou hande hou, dan brand hy jou, en dit kan goed laat kook, en as jy wil doodgaan, kan dit jou warm maak, en dit gee lig. Maar dit is half asof dit nie van hier is nie, dit is amper asof daar nie materie hierin is nie, dit is net energie, en lig. Maar dit kan goed verander. En die koninkryk van die hemele is so, die ruimte van God is so. Dit is nie tasbaar nie, maar dit maak dat jy goed voel. Dit kan dit nie aanvat nie, maar jy kan dit sien, wanneer dit by mense is. En die koninkryk van die hemel, die lens is so, en dis die eerste ding wat 'n mens moet kan verstaan. Ek gaan net nou vir jou wys, die probleem met die disippels en ook met Johannes die Doper, dat hulle so vasgevang was en hulle idee van wat Jesus moes kom doen het,
om weer die koninkryk van David op die aarde te kom vestig, het hulle nie heeltemal die beginsel van die koninkryk van die hemel verstaan het nie. En dit het eers baie later gekom. Die vraag is, verstaan jy dit, die vreemdheid hiervan, dat dit wat het is, is hierdie abstracte, nie wereldse vrede, wat alle verstand te boven gaan. Dis hierdie goddelike liefde, wat nooit ophou nie. Dis hierdie vreugde wat mens kry, wat ewige vreugde is, as jy oop gaan vir God, en maak het jy partykeer sommer net huil, sonder dat jy eintlik weet hoekom. Dit is hierdie binnenste drang na geregtigheid, as jy dit sien. Dit is wat baie mense sê, om in die derde oog te kyk na sonsondergang, en nie te sien dat dit die strale is wat buig nie, maar dit is God sy geskenk aan jou. Dit is die koninkryk van die hemel, dit is waaruit hy bestaan, en Mandorla lismakers moet iets van hierdie uniekheid begryp, en dit moet in hulle lewe gestalte vind. Die kers moet in hulle lewe wees, nie net aansteek by kersfees nie, maar verstaan waaroor dit gaan. Dit is die heel eerste kenmerk van een Mandorla lismaker. As iemand vir jou vraag, vertel, praat my oor die koninkryk van die hemel, dan moet jy kan begin babbel en sê, dit is hierdie ruimte wat God in die begin begaan het, ons moet leef, die volmaakte ruimte, wat met die sondeval weggekom het en geval het, en God het weer begin by mekaar bring, toe hy sy tent opgeslaan het tussen mense, want hy wil hê hulle moet sy liefde, sy ervaring, sy beskerming, sy goedheid, moet hulle ervaar, sy vrede, en die mense het gesukkel. Want dis eintlik hoekom ons geskep is, is om hierdie heerlikheid te wys, en met Christus het hierdie koninkryk, hierdie vlam, hierdie lig, hierdie energie in groter volmaaktheid na ons te gekom en meer toeganklik geword vir ons. En trouwens, daar is ook 'n lig in my aangesteek dat ek hierdie heerlikheid kan wys ten spyte van die aardse swaar kry soms. Dat jy so kan praat daaroor en sê, ek het geen vrees vir die dood nie, want ek het die liefde in my, en die liefde drijf die vrees uit. En die koninkryk van die, ja, jy weet so, en ek gaan nou nog bykie aangaan. Dit is die eerste ding. Die tweede ene, is dat die mens, en dit is wat hierdie Mandorla lismakers besef, is dat die Heilige Gees, hulle laat die Heilige Gees toe, om hierdie liefdesvlam, hierdie vlam van die lig, die vlam van die koninkryk, aan te blaas in hulle harte. Ons sien as dit nou Olympiese Spele is, of dan is daar altyd hierdie vlam van hoop, wat die nasies by mekaar kan kom, wat gedra word. Hierdie is 'n ewige vlam, daar is goed, maar dit is eintlik maar net afbeeldings van hierdie vlam van die koninkryk, en wat dit vir mense kan beteken. So hulle laat die Gees toe, want Jesus sê op 'n stadium, die wat die koninkryk sal beerwe, is die wat weet, dat hulle uit hulle eie uit nie dit kan doen nie, dat hulle Gees, sal hê die Gees van God nodig om dit te doen, en jy sal net sien as ons voortgaan. En die vraag is hierdie twee eienskappe by jou teenwoordig? Baie welkom by die vyfde ontmoeting van my Matteus Mandorla Genesis reis. En ek wil weer sê, Matteus is eintlik die nuwe Genesis. Matteus wil Jesus' verhaal vertel, en hy sê, dis die Genesis, dis 'n nuwe oorsprong verhaal. En hy kom om jou verhaal ook nie te maak. Hy kom ook om te sê, daar moet 'n nuwe ontstaan by jou kom. Dis wat bekering is, dat jou denke moet verander word, dat jy al hoe meer en meer jou hartse oë sal oopgaan vir die koninkryk van die hemel en die vreugde, wat jy kan leef, dat jy het kan erf, nou al. Weet, ons het groot geword met die, ons gaan eendag hemel toe. Hemel is nou al hier. Die gaan eendag volledig daar wees. Maar ons het nou al. Kom, ons lees dit. In daardie tyd, Matteus 3 vers 1, het Johannes die Doper in die woestyn van Judea begin preek. Nou, Johannes die Doper was eintlik die neefie van Jesus gewees. Ons weet uit Lukas se verhale dat Elisabeth sy ma was, en dat Maria eintlik na haar moes toe gegaan het, want sy was klaar swanger, baie ouer gewees as wat sy, en dis 'n bevestiging gewees ook, dat die belofte wat aan haar gemaak was, aan Maria waar was. En hy begin met dieselfde woorde as wat Jesus later sou gebruik, bekeer julle, metanoe, wat eintlik sê,
begin anders dink oor die wêreld en wat aangaan, want die koninkryk van die hemel, het naby gekom. Die hemel het nou naby die aarde gekom. Hy is die een wat die profeet Jesaja bedoel het toe hy gesê het, iemand wat roep in die woestyn maak die pad vir die Here gereed en maak die paai vir hom reguit. Onthou Matteus is die evangelie wat die Jode wou oortuig het dat Jesus die Messias is wat van geprofeteer is. En dan sien ons nou nog een van die baie aanhalings uit die Ou Testament uit wat dit wil wys. Ons sien die wyse man en sy hele bestaan is ook om te wys dat dit ook geprofeteer is en dis hoekom hulle ook gekom het en dit aangeteken is. Hierdie Johannes het klere van kameela gedra met 'n leerband om sy heupe en hy het van sprinkane en veldheuning gelewe. Dis 'n simbool dat hy eintlik in die hand van God het gelewe. Hy was los van al die ander goed. Dis waar baie mense die idee van die monnik lewe ook gekry het om in afsondering te gaan lewe. En in die dae het Jerusalem en die hele Judea in die omgewing van Jordaan na hom toe gestroom. Want hy het al het geweet, daar moet die Messias kom, en nou begin hy praat daaroor, en hierdie nuwe koninkryk wat sal kom. Ons sal sien dat hulle nogal heavy die idee gehad het, dat het weer die koninkryk van David sou wees wat opgerig is. En ons, miskien het hulle ook gehoor van Maria, die engel wat by haar was, en gesê die Messias kom, en hy gaan weer op die troon van David sit. En hulle het hulle sondes bely, die feit dat hulle nie weet God geëer het nie, en sy heerlikheid gewys het nie. Hulle is Jode gewees, hulle het die wet goed geken. En hulle het hulle in die Jordaanrivier laat doop. Nou, want hulle besnydenis was altyd die teken, en so 'n paar jare voor Johannes se tyd het daar nuwe, was ook ander groepe wat begin doop het, en Johannes neem daai gedeelte oor. Eilik as 'n voorbeeld dat die besnydenis later nie meer sou plaasgevind het. Nie. Jesus is wel nog besny, hy is ook tempel toe gebring, want hy was 'n Jood, maar daar sou 'n nuwe simbool kom, en hy begin nou daarmee. Johannes het gesê, ek doop met water, maar hy wat na my kom, is my meerdere, en ek is nie meer eers werd om sy skoene uit te trek nie. Hy sal met die Heilige Gees en met vuur doop. Dit is wat hy vir die mense sê. En dan sien ons, in daardie tyd het Jesus van Galilea af na Johannes toe, by die Jordaan gekom, om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het dit probeer verhinder deur te sê, ek moet eintlik deur u gedoop word, en u kom na my toe. Jy weet, hy voel hy is nie waardig om dit te doen nie, en dan sê Jesus vir hom, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Johannes is in sy male grootgemaak, met hierdie een taak, en is om die voorloper vir Jesus te wees. Een lismaker vir die mandorla. Al het hy nie heeltemal verstaan waar dit gaan nie, en hulle Joodse terme het hulle het vir hom probeer verduidelik, en dit is wat hy wil doen, en hy doop dan vir Jesus. Hy het die voorreg om vir Jesus te doop. Jesus wou ook hiermee wys dat hy Jood is, maar volledig gaan oorgee aan 'n nuwe teken vir die verbond wat die doop sou wees. Jesus is toe gedoop en hy dadelik uit die water opgekom. Die doop was 'n simbool eintlik van 'n sondige mens wat inkom en 'n skoon mens wat uitkom. Jesus het nie eintlik nodig gehad om te doop nie. Hy het geen sonde nie, maar hy wou die simbool hê om met die mense te identifiseer. En hiermee het hy ook in 'n sekere sin legitimiteit aan die sakrament van die doop later gegee. Met eens het die hemel bokant hom oopgegaan, en hierdie is nou die uniekheid van Jesus se doop, nê. En hy het die gees van God soos 'n duif sien neerdaal op hom. En daar was ook 'n stem uit die hemel wat gesê, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Nou hierdie wil vir die Jode verduidelik, dat hier 'n nuwe aanbreek van 'n nuwe seisoen is. 'N nuwe skepping kom, is dat die gees van God weer hier is, die stem ook, ons weet in Genesis 1 het God geskep deur sy woorde, en die gees van God was daar, doen hy dit weer. En ons weet, die disippels het dit aanvaar, baie Jode het aanvaar, maar baie aanvaar het vandag nog nie. Net interessant, oor die storie, hier eindig daai verhaal, maar Johannes die Doper se verhaal gaan aan. Ons lees in Matteus 11 vers 2, dat hy en sy volgelinge gaan hulle eie pad, en dan hoor hulle wat Jesus doen, is hulle hele end in, en Jesus in sy bergpredikasie gedoen, hy het 'n klomp wonders gedoen,
En steeds sien Johannes nie dat die koninkryk van David gevestig word nie. En hy sit in gevangenis. En Johannes het in die tronk gehoor wat Christus alles gedoen het. En het toe deed sy volgelinge een boodskap aan hom gestuur om te vragen: is u die een wat zou komen of moet ons aan een verwacht? Hy twyfel. Die mandorla lismaker twyfel. Maar wat sê Jesus dan vir my? Sê, gaan vertel vir Johannes wat julle gehoor en sien. Blinde sien. Lammes loop. Melaatses word gereinig. Dowes hoor. Dooies word opgewek. En aan die armes word die evangelie verkondig. Dit is nie wat Johannes wou gehoor het nie. Hy wou gehoor het dat Jesus maak planne om die koninkryk en die Romeinse Rijk weg sy juk af te gooi en weer Davidse koninkryk te herbou, grondgebied koninkryk te herbou. Dit is die idee wat hy gehad het. Maar wat kom hy en sê vir hom? Ek bou een koninkryk wat oor mense gaan. Julle hoor die gevoel hier, mense moet gezond word, maar laatstens moet gezond gemaakt word. Armes met die evangelie oor, die goeie nuus oor. Hy sê ek dog die goeie nuus is die Jode wat weer gaan oorneem in Jerusalem. En dan, ek parkeer het eerst daar, dan sien ons in Handelinge 1 vers 4 tot 8, dat nadat Jesus opgestaan het, het hy verskeie keer met hulle oor wat gepraat, die koninkryk van God gepraat, was sy sentrale thema, die hemel het aarde toe gekom. En terwyl hulle een keer saam met hy aan tafel was, het hy hulle beveel, moet nie van Jerusalem al weggaan, he, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het, hy praat van die Heilige Gees. Kyk wat verhaal om. Heere, is dit nie nou tyd dat die koninkryk van Israel weer gaan oprig? Steeds die oud paradigma, en mens moet hulle vergewe daarvoor, dis waar hulle gehoor het, van eeuwen lang dat die Messias gaan kom en hy gaan dit doen. Dis na hulle saam met hom geleef het, geluister het, dis na hy gesterf het, opgestaan het. En hy antwoord dan vir hulle, dis nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wanneer dit sal gebeur nie. Die ou orthodoxe Jode hou nog steeds vast, dat Jesus gaan kom en Jerusalem heeltemal gaan herstel en op Davidse troon gaan sit. Hulle is nou nog nie daarvan weg nie. Maar hy sê vir julle, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde, van die wereld. En dan word hy weggeneem. En as mens net besef dat die disciples het nie verstaan wat Jesus sê nie, oor die koninkryk van die hemel, tot op daai stadium. Soos ek denk baie van ons nou nog nie verstaan nie. Jesus hier die Severon, as jy ons sien ons aan die pad, weet jy, hier is nou iets wat aan die gang moet kom. En dit wat ek nou net vir jou gelees het, is eindelijk een skok, dat Johannes die Doper was nie eindelijk een mandorla lismaker nie. Hy is net een voorloper gewees. En die disciples het tot op een stadium glad die koninkryk van die hemel verstaan nie. Glad nie. Ons sien hulle die ding verwacht, dat die stad van David, dis hoe het gelijk het toe David koning was in Jerusalem, dit moet weer opgerig word, dit is die groot koning, hy is die afstammeling van David, en ons het dit baie mooi gesien. Dis eerst nadat die Heilige Gees uitgestort is, dat die disciples sy oë oopgegaan het vir wie hy is. Johannes weet ons eintlik nie, want daarna is hy kop afgekap en ons weet hy is doodgemaak. Maar ons weet dat die disciples uit hulle lewe het toeskielik begin verstaan waar dit gaan. En dit is die boek Handelinge wat dit nogal verduidelik. Die evangelies gaan oor Jesus wat het probeer verduidelik en niemand verstaan het nie. En hy het gelykenisse vertel daar oor, dit is een skat wat jy kry, dit is een mosterdsaadjie. En steeds was dit vir die disciples eintlik net raaisels gewees. Maar dan gaan hulle oë oop. Dat dit wat Jesus vir Pilatus gesê het, verstaan hulle dan. My koninkryk is nie van hierdie wereld nie, antwoord Jesus. As my koninkryk van die wereld was, sou my onderdane geveg het. En dit bewys dat Petrus, wat die hoofse woord van die kerk, en die leier eindelijk in Jerusalem, het dit nie verstaan, en wat doen hy toe Jesus gevang en neem? Hy ruk sy swaard uit en hy kap magiese oor af. En Jesus met die oor terug sit daar. Hulle het dit nie verstaan nie. Dit is ookom Judas om ook verraai het, hy het gesê, hier kom niks, hy wil Jesus sy hand speel, hy wil in een skaakmat sit, laat daar iets moet gebeur. Maar jy sien, die ene ding wat hulle nie verstaan het, en toe begin verstaan het, is dat sy koninkryk van die hemel is een virtuele rijk, van eeuwige lig en liefde en lewe en vrede
en vreugde en gerechtigheid. En als ik zeg leven, eeuwig leven, wat nooit ophou nie, dit wat ons sê, dit wat ons van die hemel dink, dit is die koninkryk wat nou hier is, en dit is iets wat ons moet verstaan. En die koninkryk van hom is nie gebonden aan enige land of kultuur nie. God het die kultuur geskep van mense, en die evangelie en die kerk loop die kultuur, maar ons kan nooit dink dat die koninkryk van die hemel gevestig is in een land nie. En dis waar al die oorlog vandaan kom, en mense glo het hier die heilige taak om volke te laat voortbestaan. Volke is nie heilig nie, dit is een middel tot het doel, dat jy taal kan en saam mense kan leef. Die rijk van God is die plek in die ruimte waar hy koning is. Jesus is die koning. Een rijk moet die koning hê. Jesus is die koning. En die rijk word sigtbaar daar waar Christene leef van alle lande, alle tale, volke, nasie, en dit staan in Openbaring, en waar hulle liefde leef, waar hulle die lig is van die evangelie, waar die evangeliese ligplan, die goeie nuus, dat die hemel nou al hier kan wees, dat ons nou al, te midde van, al sit jy in die tronk, al word jy gemartel, steeds bevry kan wees, want jy behoort aan iets meer. Dis wat Jesus vir hulle wil sê, en dit is wat lusmakers weet en leef, half bevry van die wereld en van aardse besittings. En die gerigtheid is nie op mense en op grondgebied nie. Jy weet, in al die oorlog wat plaasvind, is gewoonlik daar oor. Meeste oorlog gaan oor grondoorlog en water. Mense sê, dit is godsdienst oorlog gewees, glad nie, daar was ook gewees, ons weet, 1000 jaar na Christus, wat die moslims die wereld oorgeneem het, en dit is as een vals godsdienst gesien. Maar wat Jesus sê, gebeur in die koninkryk, blinde sien, en op een geestelike vlak sien hulle die hemel. Lammes begin loop, en in die hemel sal die wat nie kan loop nie weer loop, en ons weet dat die medische wetenskap word met laatste gesond gemaakt, en mense kan in sekere sin weer loop, rugoperaties word gedoen, dowes hoor, blindes kan weer lensoplantings kry, en aan armes word die evangelie verkondig. So op een manier het hierdie koninkryk van die hemel mense op aarde wel verander, maar dit is die hoofsaak waar dit gaan he. Dit is juist dan dat God deur sy goedheid ook die gebroken op die aarde aanspreek die mense wat dit wil doen, partyke gelowig is, partyke ongelowig is. Maar dis een koninkryk wat mense wil bevry van een aardse bestaan en een verknochtheid en vrees na een van vryheid en ewigheid. Dit is ons nou Godse manier om weer die hemel aarde toe te bring, soos dit aanvankelijk was, dat mens by stikkies op aarde soms hierdie lig kan beleef, as jy jou daarop focus. En ons sien in die Openbaring, dat hy dan ook verduidelik, een dag sal die lens heeltemal oor die aarde skuif, en dan sal alles wat op die aarde is, eintlik dan weer hemel op aarde wees, wat hy verduidelik. Misschien bestaan het nou al reeds in een sekere sin so, maar dit sal dan weer sigtbaar word oor die hele aarde, hierdie virtuele ruimte. Maar nou het ons al reeds deel daaraan. Wat beteken dit vir lusmakers se lewe elke dag? Dit beteken die volgende, en ek wil lank al hierdie vir jou gewys het. Dit beteken dat jou hele lewe plaasvind rondom die sentrum wat Christus is. Hy is die fontein waaruit jou lewe is. Hy is die koning van jou lewe. En as jy in jou gesin die waardes van Christus leef, in jou sport, in jou geld, in jou kerk, en in jou werk, dan word hierdie ruimtes, word die lens. En so word die hemel aarde toe gebring daar waar jy is, daar waar jy leef, en in liefde leef, en Godse beginsels toepas, daar kom die koninkryk op aarde. En word jy in jou hele lewe wys na die heerlikheid van ons Vader, van hoe dit moet wees. En is dan mense in die skouer wil vat en sê, ek wil by jou leef. En dis wat lusmakers doen. Lusmakers se lewe, noem ons, het een sending dimensie. Jy weet, as jy so leef, kan jy nie, weet jy, soos een stad wat nie weg kan gesteek word onder
wat op 'n berg lê en die mense sien jou. Dit is soos 'n lig wat nie onder 'n emmer is, die mense sien jou. En dis wat hy van praat. Lusmakers is mense wat verstaan dat hulle die hemel op 'n manier in hulle lewe toelaat om te gebeur. So jy het 'n dimensie en lusmakers het ook 'n intensie. Dat hulle, ons noem het 'n sending intensie, dat daar seker goed is wat hulle doen, spesifiek om vir kinders, soos hier sit Cerise in sy werk by Belynus klas, daar op die strand leer ons vir kinders van die koninkryk van die hemel wat dit beteken. En ons stuur geld na sendelinge toe. Hier's David, hy's in Thailand, hy's ook in Laos, hy's die leier daar. Hy het omtrent 30 pastors wat onder hom werk, sendelinge, daar word nog 12 opgelei constant, gemeentes gestig, so dat ander mense ook die lig van die evangelie kan beleef en bevry kan word. En daar is wonderlike goed wat gebeur, ons sendelinge in Johan Snyman wat werk in Indië of vir meer as 30 jaar, het al meer as 600 gemeentes is die sy opleiding daar gestig. Ek was ook al betrokke by die opleiding gewees, en die ongelooflike ding wat gebeur met die lusmakers is, en jy kan in die India Today lees, dat daar 'n nuwe vlaag van predikante, pastors is, wat groot kerke het in India. Soveel so dat dit soos 'n golf wat oor die land beweeg. En wonderlik, want die lusmakers doen hulle werk, hulle verstaan van die koninkryk van die hemel, hulle het intensie en hulle het 'n dimensie. As dit nie gebeur nie, dan gebeur wat ons lees in Skotland gebeur het. Less than half of England and Wales population Christian census 2021. Die lande wat op 'n stadium 100% was, vooral na die reformatie, is nou onder 50% as Christene. En gesien toe ek daar gebly het, die lusmakers is nie daarmee nie. Die jong mense word nie opgewonde meer oor die geloof nie, en ouers taan ook, asof die koninkryk van die hemel net eenvoudig nie meer belangrik en weggaan nie. Die tweede eienskap is dat die lusmakers toelaat dat die Heilige Gees juis laat gebeur wat nie nou gebeur daar nie, en steeds die vlam van die liefde vir Christus en dankbaarheid laat aanblaas in hulle harte. En dis 'n ding wat 'n ou moet weet, as jy kerk bou, as jy intentioneel besig met die evangelie op die sendingveld in jou eie lewe, is dat jy kan dit nie alleen doen. Jesus het gesê in die saligspreking, geseend is die wat weet hoe arm hulle gees sonder sy gees is. Jy kan dit nie alleen doen. En die oomblik as jy wegtrek van hom, dan verblind, verdof die gees. En die aardse tyd begin oorneem, want dis hulle wat dit doen, wat die gees toelaat om hulle te voed en te blaas. Hulle aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Hulle bly in die lens. En hoe laat jy toe dat dit gebeur? Wel, die woord van God moet jy na luister. Dit gereeld lees, daardie blaai het Martin Luther gesê. En die geleerde sê, ons breine lyk eintlik soos 'n bos bome. Daar's die pecunia selle lyk soos bome, en as mens gereeld luister na die woord van God, dan waai dit deur jou, die soos wind deur die bome, en dan neem jy dit op. Maar jy moet gaan daar waar God se wind waai, en jy moet bereid wees en lus wees om dit op te neem. Dis die eerste ding wat gebeur met jou. Die tweede ding is, jy moet die koninkryk van God in jou hart bære. Jesus sê in Matteus 6 vers 24, waar jou hart is, waar jou skat is, sal jou hart ook wees. Hy vertel van die vrou wat iets gesoek het wat sy verloor het, en toe sy het gekry het, was sy so opgewonde, sy het almal geroep om het weer met haar te vier. En hy sê, so is die koninkryk van die hemel, jy moet hom ontdek. En as jy gesien het die skat wat dit is, 'n skat wat jy vir jou die ewige lewe nou gee, en hierdie hemelse vrede en vreugde nou gee, dat jy dit in jou hart sal bewaar. En dit is hoe 'n mens 'n lusmaker is. Jy word vandag geroep om 'n mandorla lusmaker te wees. Jy kan dit net doen as jy die twee eienskappe openbaar. Verstaan dat hierdie koninkryk van God is 'n vreemde, visuele, vlammende mandorla koninkryk.
Maar hij maakt je warm, hij geeft je lucht. Mensen verstaan eenvoudig meer. En die tweede ene is dat je moet toelaat op een constante basis dat die Heilige Geest hier die vlam in jou aanblaas en blij blaas. En is dan dat die groot vreugde, wat ons ken as ons kerstlied is, sing, jou hart sal roer. En as die Geest die jou brein gaan, dat jy het sal opneem en jou hele geloofslewe versterk. En mense sien en jou in die arm vat en sê, ek wil by jou wees, ek kan sien, jy leef in die lens. So ek gaan jou uitnooi om nou een paar liedere saam met te sing. Een liedere wat uit Tesai uitkom van hulle, wat jy die Geest vra om jou te bly en die vuur van liefde te stook, dat die Geest ook die poorte van die mandorla van die koninkryk in jou hart oopmaak, dat jy een lig sal wees, een sonstraal vir Jesus, en ook dat jy jou oorgee aan die goddelike liefde, dat het deur jou vloei na ander mense toe. Baie sterkte met jou taak se mandorla lusmaker, en dankie dat jy saam gekyk het. Heilige Geest, kom woon in my, stook die vuur van liefde in my. Heilige Geest, kom woon in my, stook die vuur van die liefde in my. Als het ik voel met mijn verstand.
met al mijn taal.